Verander u weer. Verander u optrede. Verander u optrede. Goeiemôre en baie baie welkom. Ek groet jou in Jesus naam vanoggend. In plaas daarvan om oor die, dalk is dit 'n vriend, dalk is dit 'n familielid, dalk is dit 'n broer en suster in die Here of selfs 'n kollega. In plaas van om oor die wat jou altyd skel, jou sleg sê, van jou skinder of dalk jou fisies seermaak, te kla. Kom ons bid liewers vir hulle. Vir 7 dae lank, elke dag, onophoudend. Betekende in die oggend bid vir hulle. Bely hulle name voor die aangesig van die Here. Vra die Here se seën oor hulle. Vra die Here se beskerming oor hulle. En ek wil vir u sê, as daar in 7 dae nog nie 'n verbetering gekom het nie, hou vir nog 7 dae aan. En nog 7 dae. Kry vir jou 3 verse uit die woord van die Here uit die Bybel uit, wat vir jou nog altyd, dalk, ek glo elkeen het 3 verse. Soek hy verse op. Memoriseer dit. En as jy geskel word en seer gemaak word en sleg gesê word, bely hierdie verse. Jy kan dit hardop doen, jy kan dit in jou hart doen. Maar kom ons eer die Here om dit te bely. Want weet jy wat? Die woord van Jakobus sê, wanneer jy ongeruimd voel, in Jakobus 5, sing psalms tot eer van die Here. En ons maak God se naam daarmee groot. Ek wil u ook aanhits om u persoonlike verse. Ek weet, baie van julle op die groep het nog nooit iets gesê nie, julle luister net. Maar as jy ernstig is oor jou geloof, as jy weet, jou vanoggend behoort, of jou oë het vanoggend oopgegaan en hierdie dag behoort aan jou omdat die Here dit goed gedink het, deel net jou 3 verse. As jy nie 3 het nie, net 1 vers. Maar kom ons bely bietjie die naam van die Here. En ek wil bitter graag dit sien op, het sy dit uitgetik is, het sy dit 'n voice note wil stuur, net soos jy wil. Maar sit dit hier op die groep en deel dit met ander. Weet jy wat myne is, om mee te begin, die heel eerste een, die mees belangrikste, Psalm 91 vers 2. Die Here is my toevlug en my bergvesting, die een op wie ek vertrou. En dan, baie van julle weet, Matteus 6:25, waar die Here sê, julle moet wees soos die voëls van die hemel. Hulle kan nie opberg nie, hulle kan nie bymekaar maak in skure nie. Maar tog sorg ek, die Here, vir hulle elke dag. En dan natuurlik Kolossense 1 vers 28. Hom verkondig ons, terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig, om elke mens volmaak in Christus Jesus voor te stel. Medegelowige, medekennis, medevriend, mede wie ook al jy is, kom ons vat 'n stap vandag. Ons bid vir die wat teen ons is. Dalk is dit jou maat in 'n verhouding. Dalk is dit jou huweliksmaat. Dalk is dit 'n ouma en 'n oupa of 'n pa en 'n ma. Weet jy, kom ons bid vir hulle en ons vertrou die Here se hand oor hulle. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie woord by u. Brood en water, 5 minute woordbediening. Seën, groete en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.